Welkom by ons evangelisasie seminar, deel jou troos. Soos wat ek tyd kry, werk ek aan die sessies en dan word dit opgeneem. So die afgelope tyd was ek redelik besig gewees en so nou terwyl dit skoolvakansie is en ek nie die verantwoordelikheid het om die gemeentelike oordenking tydens die vakansie op te neem nie, gee dit my meer tyd om dan die aandag te gee aan die Deel jou troos reeks, hierdie seminar. Ons gaan voort om te kyk na die Heidelbergse Katekismus en u sal onthou dat die Katekismus is opgedeel in 3 dele, hoe groot my sonde en my ellende is, hoe ek van hierdie sonde en ellende verlos kan word, die tweede deel, en die derde deel, hoe ek aan God my dankbaarheid kan bewys vir sy genade. Die apostoliese geloofsbelijdenis is vir ons dan een van die groot dele wat die Heidelbergse Katekismus beslaan. Ook fokus die Heidelbergse Katekismus op die 10 gebooie. Nie om gered te word nie, want ons leer hoe ons gered word deur die artikels van die apostoliese geloofsbelijdenis. En so die 10 gebooie is om ons te leer en duidelik uiteengesit deur die Heidelbergse Katekismus, dat ons kan weet hoe om God dankbaar te leef vir die vrye gawe van genade wat hy aan ons gegee het, dat ons sonder verdienste gered word op grond van die versoening van Christus alleen. En dan word daar ook in die Heidelbergse Katekismus gefokus op die vernaamste deel van ons dankbaarheid en dit is gebed. En so die 3 dele, hoe groot my sonde en my ellende is, hoe ek van hierdie sonde en ellende verlos kan word, hoe ek aan God my dankbaarheid kan bewys, en dan die meeste van die katekismus beslaan, dan die uitleg van die apostoliese geloofsbelijdenis, die 10 gebooie en die Onse Vader gebed. So, ons is dan besig met die Heidelbergse Katekismus van die apostoliese geloofsbelijdenis en hoe dit uiteengesit is. Ons het verlede keer daarby stilgestaan. So ons is dan in ons Heidelbergse Katekismus besig om na hierdie vrae en antwoorde te kyk, wat dan handel, en u sou, as u die vorige sessie na gekyk het, die vorige opname na gekyk het, sou u gesien het dat ons besig is, dan in die apostoliese geloofsbelijdenis, om te praat oor die eksklusiwiteit van Jesus Christus. As ons die evangelie verkondig, is dit baie belangrik dat ons klem lê op die feit dat Christus eksklusief die verlosser is, dat daar nie baie verlossers is nie, maar dat hy alleen die verlosser is, dat God hom alleen gegee het, die naam wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus alleen elke knie sal buig en elke tong bely dat hy die Here is tot lof van God die Vader. So kom ons kyk na vraag 38. Waarom het hy onder die regter Pontius Pilatus gelei? Antwoord, sodat hy onskuldig deur die wêreldlike regter veroordeel sou word en ons daardeur sou bevry van die streng oordeel van God wat oor ons moes kom. En so, nog iets wat Jesus uniek maak, is dat hy die enigste mens was, wat nie sonde gedoen het nie. Hy het vir ons die voorbeeld kom stel, en niemand kon hom van sonde oortuig nie. Daar was niks wat hy gedoen het, wat dan 'n oortreding van die wet was nie. So die Joodse leiers kon hom nie eers aankla nie. Hy het vir hulle dan duidelik gemaak wie van hulle kan hom dan as 'n sondaar uitbeeld of uitlig of 'n voorbeeld gee dat hy 'n sondaar is, watter wet het hy oortree, en niemand van hulle kan hom van sonde oortuig het nie, want hy het geen sonde gehad nie. Maar nogtans het hulle hom gevange geneem sonder dat daar 'n aanklag was teen Christus. Geen lasbrief vir sy arrestasie was geregverdig nie. Inteendeel, toe hulle hom wou gevange neem
of toe hulle hom voor Pilatus wou bring, moes hulle hom gevange neem en het hulle probeer om hom in sy eie woorde te verstrik. En ons weet dat dit teen die wet is om iemand uit sy eie mond te probeer verstrik en om strikke daar te stel. So, dis duidelik dat die Heidelbergse Katekismes vir ons in die apostoliese geloofsbelijdenis dit kom uitlig dat Christus geen sonde gehad het nie, dat hy gelei het en onregverdig verhoor is. So om dan na hierdie gedeelte te kyk, is dit nodig om te weet hoe die mens skelm opgetree het en onregverdig opgetree het om Christus dan te veroordeel. En wat besonders is ons bely dat hy deur Pontius Pilatus dan oorgelewer is. Hy is aan Pilatus oorgelewer en dan Pilatus moes oorweeg, is Jesus skuldig van die aanklagte wat hulle voor hom gebring het. En ons sien die reaksie van Pilatus in al 4 die evangelies. Nou, dit gaan vir ons belangrik wees in ons aanbieding van die evangelie, want ons het te doen met sekere godsdienste wat 'n ander manier van saligheid vir ons daaroor stel. Soos in die meeste gevalle is dit deur ons eie goeie werke. En ons weet, volgens die skrif is dit duidelik dat ons sondaars is en daarom behoort mense dan wat bewus is van hulle eie sonde. Ons weet mense probeer dit wegsteek, maar ons het 'n gewete en daardie gewetens word gewoonlik dan stil gemaak. En dit is ook wat ons te doen gaan hê met mense met wie ons die evangelie deel, sal ons sien 'n baie groot mate van selfregverdiging. Die evangelie bring ons om te erken dat ons sondaars is en dat ons 'n verlosser nodig het. As ons verkondiging van die evangelie nie daardie elemente bevat nie, hoe gaan mense dan op die punt kom waar hulle sê, wel ek het 'n verlosser nodig, ek het verlossing nodig. So die gedeelte wat ons dan na kyk in vraag en antwoord 38 is juis Pilatus wat erken het dat Jesus niks verkeerd gedoen het nie. So kom ons kyk na die gedeeltes, want ons moet onthou dat alhoewel die Heidelbergse Katekismes is nie die Bybel nie, die Heidelbergse Katekismes kan nie verhef word tot die status van die Bybel nie, maar ons moet onthou dat die Heidelbergse Katekismes praat die skrif na, en so ons sien hierdie skrifbeginsels wat vir ons uitgelig word, en vraag en antwoord 38 is dan berus dan op verskeie skrifgedeeltes. Kom ons kyk na Pilatus se reaksie. Matteus, kom ons kyk na Matteus se weergawe van Pontius Pilatus se reaksie. Matteus 27 vers 24, en toe Pilatus sien dat niks help nie, maar dat daar eerder 'n oproer kom, het hy water geneem en sy hande voor die skare gewas en gesê, ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man. Julle kan toesien. So uit die woorde van Pilatus is Jesus 'n onskuldige man. Hulle het gekom met verskeie aanklagte, soos wat daardie aanklagte dan ondersoek word, want Pilatus sou vir hulle gesê het, as hulle 'n aanklag bring, nou kom ons kyk na die bewyse van dit wat julle sê, en dan gaan die mense en hulle het iemand wat dan nou aankla en sê, dis wat ons gehoor het wat hy gesê het, dit is wat hy gedoen het, dit is wat ons gesien het. Dan sal daar vrae gevra word aan hierdie mense wat die klagtes bring, om dan te sê, wel, kom ons kyk of hierdie klagtes dan gewig dra. En terwyl Pilatus dan al hierdie aanklagte oorweeg het, kyk hy daarna en hy sê, niks van hierdie aanklagte dra gewig nie, en hy het Christus dan onskuldig verklaar. Ook so in die evangelie van Lukas 23 vers 4, en Pilatus sê vir die owerpriesters en die skare,
ek vind geen skuld in hierdie man nie. En dan later weer in dieselfde hoofstuk van Lukas 23, vers 13 tot 15, toe roep Pilatus die owerpriesters en die owerstes en die volk bymekaar en sê vir hulle, julle het hierdie man na my gebring, as een wat die volk afvallig maak. En nou het ek in julle teenwoordigheid ondersoek ingestel en in hierdie man geen skuld gevind aan die dinge waarvan julle hom beskuldig nie. Ja, ook Herodes nie, want ek het julle na hom gestuur en daar is deur hom niks gedoen wat die dood verdien nie. En so hier getuig Pilatus, hy vind as Pilatus, as gouverneur van Israel, as gouverneur van Judea, vind geen skuld in Christus nie. So het hy dan ook gehoor dat Christus van Galilea afkom, omdat hy grotendeels in Galilea gebly het en sy bediening daar vervul het, was Herodes dan die persoon gewees waarvoor Christus dan voor verantwoordelik was. Pilatus het dit geweet, hy wou nie oor Herodes se kop spring nie, en hy het Jesus na Herodes gestuur, met al hierdie mense wat klagtes het, en Herodes het daarna geluister, en Herodes het geen skuld in Christus gevind nie, en hom teruggestuur na Pilatus toe. So Pilatus getuig, dat daar is geen skuld in Christus, niks wat die dood verdien nie. Herodes erken dieselfde, en dit laat geen regverdiging by Pilatus en Herodes nie, dis nie vir hulle 'n getuienis aangaande saligheid nie, maar wat hulle wel gesien het is dat hy onskuldig was, en die sonde wat gepleeg is deur Herodes en Pilatus is dat hulle toegesien het dat Christus aan die Jode oorgelewer geword het, terwyl hulle geweet het dat Christus onskuldig is. Ook dan in die evangelie van Markus 15 vers 13 en 14, en hulle skreeu weer, kruisig hom. Maar Pilatus sê vir hulle, watter kwaad het hy dan gedoen? Hulle skreeu toe nog harder, kruisig hom. Markus gee vir ons die konfrontasie tussen Pilatus en die Jode, dat Pilatus sê, daar is geen skuld in hierdie man nie, maar die Jode stel nie belang in of hy skuldig of nie skuldig is nie, of hy iets verkeerd gedoen het of nie verkeerd gedoen het nie. Hulle wil ontslaa raak van hom, en dis waarop hulle aandring. En dis nie volgens die wet, dit is nie volgens die reg, is dit nie, kan hulle dit nie so doen nie, maar dit verhinder hulle nie om Christus se dood te soek en sy veroordeling te soek nie. Ook in die evangelie van Johannes 19 vers 4, Pilatus gaan toe weer buitentoe en sê vir hulle, kyk, ek bring hom vir julle buitentoe, sodat julle kan weet dat ek in hom geen skuld vind nie. So Pilatus het geen skuld in hom gevind nie, het hy Jesus nog steeds oorgelewer aan die Judaiseerders, sodat hulle dan op die ou eind hom vir Christus kon oorlewer om gekruisig te word. En so Pilatus was iemand wat skuldig was, omdat hy 'n onskuldige man oorgegee het aan mense wat Christus se dood gesoek het. Maar Pilatus het 'n reputasie gehad wat hy intakt wou hou. Hy was in die hoë range van die Romeinse ryk, en hy wou sy posisie verseker, en hy was eerder bereid gewees om in ongeregtigheid dan Christus oor te lewer, 'n man in wie daar geen skuld was nie, in wie die regstelsel van daardie tyd geen skuld gevind het nie, nie Pilatus nie, nie Herodes nie. So gelowige, dit is vir ons veronderstel om ons as kinders van God diep te raak, vir ons om te sien dat Christus vir ons dan kom lei het. Christus wat dan vals beskuldig is, geen bewyse gelewer is
vir die dinge waarvan hy beskuldig is nie. En so het hy dan sy liefde aan ons kom bewys dat hy, wat die onskuldige is, die plek ingeneem het van ons wat skuldig is en vol sonde is. Ons kan nie wegkom daarvan nie. Ons is sondig, ons weet dit, die mense rondom ons weet dit. As ons veroordeel moet word, dan staan ons regmatig veroordeel, omdat ons sondig is. Maar Christus het geen sonde gehad nie. En so die Koran van die moslems wys dat Mohammed, hulle profeet, erken dat hy sonde gedoen het. Ek het eendag 'n program op TV gesien waar daar 'n Hindoe, ek weet nie of mense hulle 'n priester noem nie, dan 'n boodskap gegee het en hy het vertel van Krishna wat botter gesteel het en die mense van die dorp het hom gejaag en hy het omgedraai en hulle aan die slaap gemaak. En so ons weet dat Krishna was 'n dief gewees. En so kan ons na die een godsdiens, na die ander kan ons gaan kyk. Hulle leiers almal sondaars wat self versoening nodig het. Maar Christus het geen sonde gehad nie. Hy alleen, en so daar's verskeie gedeeltes in die skrif wat vir ons wys ook dat Christus geen sondes gehad het nie. So hoe gebruik die apostels dan, want ons is besig met 'n evangelisasie seminaar, hoe kom hierdie element dan in die verkondiging van die evangelie oor aan mense? As ons dan besig is om te getuig en ons weet dat die beste manier van getuienislewering is wanneer ouers hulle kinders leer, maar daar kom ook van tyd tot tyd geleentheid vir ons met die mense met wie ons skouers skuur by die werk, of dit kan wees familie, aangetroude familie, dit kan vriende wees, dit kan bure wees, dit kan mense wees as ons 'n funksie by die werk het, of op watter wyse mens dan ook skouers skuur met mense. Hoe gaan hierdie gedagte van Christus, wat geen sonde gedoen het nie, dat hy deur Pontius Pilatus dan onskuldig verklaar is, hoe gebruik ons dit in die verkondiging van die evangelie? En om dit te weet, moet ons kyk na hoe het die apostels dit gebruik in hulle verkondiging van die evangelie. Daarom wil ek vir u uit die boek Handelinge aanhaal, Handelinge hoofstuk 3, vanaf vers 13 tot en met vers 15. Daar was die apostels dan besig om te verkondig in die pilaargang van Salomo. Paulus was aan die woord en hy sê vers 13 tot 15, die God van Abraham en Isak en Jakob, die God van ons vaders, het sy kind Jesus verheerlik. Hom wat julle oorgelewer het en voor Pilatus verloon het, toe hy besluit het om hom los te laat. En julle het hierdie heilige en regverdige verloon en gevra dat 'n moordenaar aan julle geskenk sou word. En die leidsman tot die lewe het julle gedood. God het hom uit die dode opgewek waarvan ons getuies is. So vanuit hierdie evangelie aanbieding is dit duidelik dat die apostel Petrus gebruik dit om die mense te konfronteer met die feit dat Jesus onskuldig was, nogtans oorgelewer is om aan die kruis te sterf. En ons het dan nodig om met mense te praat en vir hulle te wys dat Pontius Pilatus het erken dat Jesus nie iets verkeerd gedoen het wat die dood verdien nie, dat die skrif leer Jesus was sonder sonde gewees. Want onthou, ons het in hierdie Heidelbergse katekismes die vrae en antwoorde met betrekking tot, nou as ons 'n verlosser nodig het, hoe 'n tipe van verlosser het ons nodig? Nou, ons het 'n verlosser nodig wat sterker as enige mens is, maar ook volkome mens, wat dan vir ons op die punt bring waar ons met mense moet deel, dat Jesus ware God, verskoon tog en ware mens is. Dis wat ons ook dan in ons geloofsbelijdenisse van Nicea en geloofsbelijdenis van Athanasius
dan hierdie erken dat hy ware God, ware mens was, maar ware regverdige mens, soos die Heidelbergse Katekismes dit stel. Dit is die standaard wat daar gestel word vir die een wat verlosser, die enigste een wat verlosser kan wees, en ons sien dat Christus vervul dit, deurdat daar erkenning gebring word dat hy nie sonde gedoen het nie. Kom ons kyk na die apostel Paulus. Paulus het ook in sy verkondiging van die evangelie hierdie voorbeeld gebruik. Handelinge 13 vers 26 tot 28. Broeders, kinders van die geslag van Abraham en die onder julle wat God vrees, vir julle is hierdie woord van verlossing gestuur, want die inwoners van Jerusalem en hulle owerstes het hom nie geken nie, en deur hom te veroordeel het hulle die woorde van die profete vervul, wat elke Sabbat gelees word. En al het hulle niks gevind wat die dood verdien nie, tog het hulle van Pilatus gevra dat hy omgebring moes word. Ons het nodig om aan mense dan die slegte nuus te verkondig, soos die Heidelbergse Katekismes se eerste deel, waarin dit ingedeel is, hoe groot my sonde en my ellende is. Ons word daarin herinner aan ons eie sondige toestand en die nood aan 'n verlosser. Ons kan onsself nie red nie. Iemand buite onsself moet ons red. Dit is dan Christus. Hy het niks verkeerd gedoen nie. Niemand kon hom van sonde oortuig nie. Niemand kon 'n beskuldiging inbring van sonde teenoor hom nie. En daarom staan hy uit, eksklusief as die enigste verlosser vir hierdie wêreld. En so, verskoon tog, die mense wat 'n alternatief daar wil stel, moet dan gekonfronteer word met die feit dat alle mense sondaars is. En al hierdie profete wat dan valsheid verkondig uit die verskillende godsdienste, moet weerlê word. Christus, die getuienis aangaande hom, selfs deur sy vyande, die Romeine, selfs deur Herodes, die koning van die Jode, het moes erken dat daar geen skuld in Christus was nie, wat dan duidelik maak, eksklusief Christus alleen as verlosser en saligmaker dan waardig is. Daar is geen ander naam onder die hemel wat vir ons gegee word, waardeur ons gered kan word nie, behalwe die naam van Jesus Christus. Ons het 'n hoëpriester wat met ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, sê die Hebreërskrywer, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. So ons bely aan die hand van die apostoliese geloofsbelijdenis dat Jesus gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, en daarom is dit belangrik dat ons dit aan die mense met wie ons die evangelie deel sal wys, dat Christus is die een wat alleen verlosser kan wees. Alreeds in die tyd van Moses is daar vir ons die belangrikheid van die kruisdood begin weerspieël, en dit kom reg in die Ou Testament voor. Daarom, wanneer ons in die apostoliese geloofsbelijdenis bely oor die kruisdood waartoe Jesus deur Pilatus en die Jode oorgegee is dit belangrik om dit ook in gedagte te hou. Vraag en antwoord 39 van die Heidelbergse Katekismes. Sit daar iets meer in dat Christus juis gekruisig is en nie op 'n ander manier gesterf het nie? Antwoord ja, want daardeur is ek seker dat hy die vervloeking wat op my gerus het, op hom geneem het, omdat die kruisdood deur God vervloek is. En so ons vind al reeds in Deuteronomium 21 vers 23 dat die persoon wat vervloek is, dan op 'n paal opgehang moes word, op 'n hout opgehang moes word, in sommige Engelse vertalings on a tree, en so verwysing daar na die kruis.
En ons bely aan die hand van die apostoliese geloofsbelijdenis dat Jesus dan in die besonder gekruisig is. So behalwe Deuteronomium 21 vers 23 kry ons ook dat Moses in die tyd van die wildernis, mense het opgestaan en hulle het gemurmureer teen God en teen Moses en hulle het gesondig teen die Here en die Here het giftige slange onder die volk gestuur en die mense was besig om dood te gaan van daardie buite van die giftige slange en die Here beveel vir Moses, maak 'n koperslang en sit hom aan 'n paal en laat die mense, hou dan hierdie koperslang omhoog en laat die mense dan kyk na die koperslang en hulle sal genees word van hierdie buite waarin hulle gelei het en besig was om te sterwe. En so die persoon wat op 'n paal opgehang word is vervloek. Die slang op die paal, die verwysing van die slang is die vervloekte een en dat Christus deur sy kruisiging die mag van die bose, die mag van die slang gebreek het. So dis simbolies vir ons al reeds in die Ou Testament dan uitgelig en in die Nuwe Testament gebruik Christus self ook hierdie beeld van die koperslang terwyl hy teenoor Nikodemus getuig, Johannes 13 vers 14 en 15, en soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Diegene wat dan in die geloof gekyk het na die slang, die koperslang, is genees en Christus wys dat hy opgelig moet word vir die wêreld om te sien, sodat hulle in die geloof na hom kan kyk, na sy kruisdood, en dan daardeur die vergifnis van hulle sonde, die verlossing, die heling, gesondmaking, die herstel en ook sodoende die belofte op die ewige lewe. Dat die wat in Christus glo sal lewe al het hulle ook gesterwe. En so die verwysings in die Ou Testament en deur die profete en die vervulling daarvan in die Nuwe Testament, Christus wat aan die kruis gesterf het. Paulus neem ook hierdie voorbeeld van diegene wat vervloek is, wat aan 'n paal opgehang moes word, wat aan 'n hout opgehang moes word, gebruik hy dan in Galasiërs 3 vers 13 in sy aanbieding van die evangelie aan die gemeentes van Galasië. Galasiërs 3 vers 13, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Deur aan die mense te deel dat Jesus juis gekruisig is, maak ons aan hulle bekend dat hy dan die vloek van die sonde op hom geneem het en dat hy dit aan die kruis gedra het. Die kruis is dan die manier waarop God ontslaa raak van die vloek wat oor die mens gekom het. Eerstens Adam en Eva en elkeen wat dan in Adam en Eva se voetspore volg, wat uit hulle gebore is, uit hulle nageslag. Ons almal het sonde, soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en die dood tot alle mense deurgedring het, omdat almal gesondig het. Daarom kyk ons in die geloof na Christus wat vir ons aan die kruis gesterf het, en deur daardie geloof wat self 'n gawe van God is, wat nie uit ons eie harte gegenereer word nie, maar wat God aan ons geskenk het, sodat ons in die geloof na Christus kan kyk. Deur daardie geloof vind ons dan saligheid in Christus. En weer eens, hoe het die apostels hierdie verkondiging van die dood van Christus aan die kruis in hulle evangelisasie, in hulle prediking gebruik? Op Pinksterdag, die apostel Petrus aan die woord, Handelinge 2 vers 23, hom wat deur die bepaalde raad en voorkennis van God oorgelewer is, het julle deur die hande van goddelose manne geneem en gekruisig en omgebring.
Ook Handelinge 5 vers 30 in die verkondiging van die evangelie, die God van ons vaders het Jesus opgewek wat julle omgebring het deur hom aan 'n kruishout te hang. Handelinge 10 vers 39 waar die apostel Petrus met Cornelius praat en ons is getuies van alles wat hy gedoen het in die Joodse land en in Jerusalem en julle het hom omgebring deur hom aan 'n kruishout op te hang. So die apostels leun swaar op die aanbieding van die evangelie om te wys dat Jesus Christus in ons plek die vloek gedra het. En om dit te wys is dit nodig om te praat oor die kruisiging van Christus en waarom dit juis noodsaaklik was dat hy gekruisig sou word. So gelowige, ons kan maklik in die oordra van die evangelie klem lê oor Jesus Christus, oor sy lewe en dan minder klem lê op hierdie dinge wat dan beteken dat ons laat 'n geweldige belangrike deel van die evangelie uit. Jesus was sonder sonde, maar hy het in ons plek die vloek gedra omdat die vloek op ons moes neerkom en hy het daardie vervloeking op hom geneem en dit het ons nodig om aan mense oor te dra. En natuurlik, wanneer mense nie erken dat hulle sondaars is nie, dan outomaties gaan hulle nie die nood insien van 'n verlosser nie. As hulle nie insien die feit dat hulle nie vir hulle self kan betaal nie, dan gaan hulle natuurlik self probeer om vir hulle self en hulle eie saligheid te probeer opmaak. En ons moet nie vir mense die geleentheid gee nie. Die konfrontasie van die evangelie is om juist te wys dat ons skuldig is en sondig is en die vloek op ons rus en ons iemand nodig het om vir ons van die vloek te verlos. En wie alleen het dit gedoen? Die sondelose Seun van God het ons vloek op hom geneem deur aan die kruis te sterf. Die apostel Paulus skryf in sy brief aan die Hebreërs 12 vers 2, dat Christus, om te kyk na Jesus Christus wat die leidsman, die begin van ons verlossing is, wat dit volmaak gemaak het, wat dit volbring het, is dat hy die vreugde wat voor hom gestel het, eerder die kruis gekies het, en die skande wat saam met die kruis gepaard gaan, het hy eerder gekies, en daardie vernedering deurgemaak, daarom het die Vader hom grootliks verhoog. So dit was 'n baie pynlike en 'n vernederende dood, 'n dood wat as skandalig beskou is deur die mense van daardie tyd, Jood en Griek. En dit alles het Christus vir my en jou gedoen. Dit is baie belangrik in die verkondiging van die evangelie, want ons het nodig om self ook hierdie waarhede ter harte te neem, voortdurend ter harte te neem. Want onthou, daar's baie wat op die laaste dag voor Christus gaan staan en gaan sê, Here, Here, het ons nie in U naam gepredik nie, het ons nie in U naam die evangelie verkondig nie. Daarom het ons ook nodig in die aanbieding van die evangelie om onsself ook voortdurend te herinner dat ons is die wat gesondig het en op wie die vloek van God moet neerkom. Maar Christus is die een wat dit gedra het. Deur die geloof aanvaar ons dit, deur die geloof omhels ons dit en ons het nodig om nie net verander nie, en ons het dit ook al reeds in 'n vorige boodskap gesien, dat ons nie net sê dat dit vir ander bedoel is nie, maar dat dit ook vir my bedoel is. Daarom moet ons dit ter harte neem, dit moet self deel van ons wapenrusting wees, dat ons gepantser is teen die aanslag van die bose, dat ons self glo wat ons verkondig, dat ons nie net 'n blote pligpleging doen wanneer ons die evangelie verkondig nie, maar dat ons dankbaar is, dat Jesus Christus
vir my en vir jou in ons plek. Hy die onskuldige lam van God, die vlekkelose lam van God, terwille van my en jou sondes. Ons wat skuldig is, ons wat nie kan wegkom van die feit dat ons sondig is nie. Ons word voortdurend daaraan herinner, aan ons eie sondige toestand. En die uitweg is die vlekkelose lam van God wat in ons plek gestuur is om die vloek te dra van die sonde en so te betaal. Alleen Christus het dit gedoen en alleen hy is dan waardig om die verlosser te wees. Daar is geen ander verlosser nie. Kan jy sien, daarom kan ons nie in 'n dualistiese samelewing leef en erken en sê, ja, jy het jou manier om gered te word en ek het my manier om gered te word nie. Nee, die evangelie verbied ons om enigsins so 'n ruimte te maak vir mense. Hulle kan daarna luister as hulle wil, hulle kan dit verwerp as hulle wil. Ons het geen reg om mense te dwing nie, maar ons het nie die reg om vir iemand anders te sê, jy kan maar op jou manier gered word nie. Ons moet op die eksklusiwiteit van Christus aandring dat hy alleen sondeloos was, hy alleen die vloek gedra het deur spesifiek aan 'n kruis te sterf om daardie vloek te dra. Maar u sal vir my sê, dit gaan kontroversie veroorsaak, dit gaan maak dat mense sê dat ek oogklappe aan het, ek is te nougeset, ek kyk nie breër rondom my nie, en dan gaan mense vyandig teen ons begin optree. En dis waar, want die apostel Paulus waarsku ons ook, so dit is 'n waarskuwing wat ek u wil gee met betrekking tot die verkondiging van die evangelie. Ja, ons gaan deur die wat nie die lig gesien het nie, en wie wat verhard staan, ons gaan deur hulle gehaat word en moontlik selfs vervolg word, en baie in die kerkgeskiedenis is alreeds gedood as gevolg van die feit dat hulle hierdie eksklusiewe standpunt inneem van Christus alleen as verlosser. En die apostel Paulus waarsku ons, hy sê 1 Korintiërs hoofstuk 1 vers 23 tot 24, maar ons verkondig Christus wat gekruisig is, 'n struikelblok vir die Jode en dwaasheid vir die Grieke, maar vir die wat geroep is, Jode sowel as Grieke, Christus die krag van God en die wysheid van God. So maak gereed, kind van God, dat hulle jou sal beskuldig daarvan, dat jy dan 'n boodskap van haat verkondig, dat jy hierdie eksklusiewe houding inneem, dat jy sê dat daar geen ander weg is vir 'n ander verlosser nie, dat dit slegs Jesus Christus is. Die wat verlore gaan, sal dit nie verstaan nie, kan dit nie verstaan nie, en sal die gelowiges vervolg wat dit verkondig. So ons moet ons gereed maak. Ons moenie teleurgesteld word. Sommige mense sê wel, ek het al probeer om die evangelie te verkondig, maar mense is so vyandig gesind wanneer ons aan hulle die evangelie gee, dat ons wil dit maar liewer dat hulle moet maar verlore gaan. Nee, God is besig om sy uitverkorenes bymekaar te maak, uit elke volk en elke stam en elke taal en elke nasie, en ons weet nie wie hulle is nie. Hulle kan net soos die apostel Paulus weerstand bied, aanvanklik weerstand bied, en die apostel Paulus het eers saam met die Judaiseerders die ware kerk vervolg, hulle oorgelewer, hulle gemartel, maar die Here het hom voorgekeer, en die Here het die apostel Paulus gebruik as 'n groot krag om hierdie boodskap wat hy eens so gehaat het, lief te hê en aan ander oor te dra. Daarom moet ons met groot geduld hierdie mense se belediging en hulle haatlikheid moet ons as gelowiges dan absorbeer. Ons moet nie daardeur geafronteer word nie, ons moenie haatlik terug optree nie, ons moenie terug uitskel nie, want dis nie iets wat Jesus gedoen het nie. Toe hy uitgeskel is, het hy nie terug uitgeskel nie. Toe hy deur mense gehaat is, hy het nie
hulle gedreig nie. Hy het weliswaar dit oorgegee aan sy Vader. Vader, in u hande gee ek my gees oor, en hy het vir hulle gesê, ek Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die apostel Petrus sê vir ons, dit was sodat hy in die naam van die Vader dit sou oorgee, hulle sou oorgee aan hom wat regverdig oordeel. So Christus het eintlik gepleit dat hulle bekeringstyd sou kry. En sommige mense wat betrokke was daar by die kruisiging, het weliswaar tot bekering gekom. Ons lees later in die boek Handelinge dat selfs van die priesters gelowig geword het. En so net die laaste dag sal vir ons openbaar hoeveel van daardie priesters wat aanvanklik gesit het om Jesus dan te veroordeel, het later berou gekry en het hulle bekeer. En so moet ons dan weet dat die wat ons beskuldig, die wat ons sleg maak, die wat ons beledig, die wat ons haat, die wat ons vervolg, dat ons verdraagsaam sal wees, want moontlik is dit een van die uitverkorenes van God, wat nog nie op daardie punt gekom het waar hulle van hulle saligheid bewus geword het nie. En so ons word gebruik deur die Here as instrumente om die evangelie te verkondig, sodat mense hierdie boodskap kan ontvang. Maar vir die wat hulle bly verhard, kan ons maar verwag dat daar vervolging is. Maar ons bring die evangelie omdat ons dankbaar is dat God ons lewens verander het en ons graag ook wil sien dat selfs die vyande van die kruis die knie buig en erken dat alleen Jesus Christus die verlosser is, die naam wat gegee is bo elke naam, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie wat in die hemel en wat op die aarde is en elke tong sou bely dat Jesus die Here is tot lof van God die Vader. Die briefie van Judas, die tweede laaste brief van die Bybel, geskryf deur die broer van Jakobus, gee vir ons dan die wysheid van die Heilige Gees, deur aan ons te sê, vers 22 en vers 23, aan sommige wat twyfel moet julle barmhartigheid bewys, maar ander moet julle met vrees red, deur hulle uit die vuur te ruk. Soms het 'n mens nodig om groot geduld te gebruik en barmhartigheid te gebruik in die verkondiging van die evangelie. En soos met sommige mense moet 'n mens dan radikaal hulle soos brandhout uit die vuur uitruk. En so ons aanbieding, dit sal ook afhang van die persone. Ons sien dat die apostels, Christus self, wanneer mense selfregverdigend was, het dit baie duidelik gestel dat hulle nie aandeel het in die koninkryk van God nie en dat baie mense baie ontsteld geraak het daaroor. Ander het hulle weer in berou bekeer wanneer die apostels hulle aangespreek het. En so het ons dan nodig om mense aan te spreek wat bly om hulle self te regverdig. Soms het ons nodig om weg te loop, soms het ons nodig om hulle baie sterk te konfronteer. So dis nie 'n maklike situasie nie, ons sal gehaat word, maar een ding wat ons ook in gedagte moet hou, is dat ons nie 'n slegte gesindheid moet openbaar. Wanneer ons voel ons word benadeel, omdat ons net die evangelie verkondig en mense nou beledigend raak, moet ons nie op 'n manier optree wat mense afstoot gee nie. Natuurlik gaan die evangelie mense afstoot, maar ons moet nie so 'n slegte gesindheid inneem dat ons self mense afstoot nie. Wanneer ons sterk daarop aandring dat Christus alleen die verlosser is, kan sommige dit lees as dat ons haatlik is en dat ons gesindheid sleg is. Nee, slegte gesindheid is daardeur om ander mense te beledig en om hulle dan nie uit te los nie, want die Christelike geloof leer vir ons kan omdraai en wegstap as mense nie wil luister nie. Ons is nie soos ander godsdienste wat mense by die punt van die swaard dwing om vir ons te luister nie. En so ons moet die situasie deur die wysheid van God reg benader om te weet wanneer om te draai en weg te loop of wanneer om verder te konfronteer, op welke wyse dit moet wees deur
gesindheid van lankmoedigheid, of om baie sterk en op die man af te wees. Mag ons God bid vir wysheid, terwyl ons besig is om die evangelie te verkondig. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, U wat ons so lief gehad het, dat U Seun gestuur het. Ons dank U vir hierdie groot verlossing wat U aan ons gegee het. In dankbaarheid wil ons reageer om ook aan ander hierdie heerlike boodskap te verkondig, sodat hulle ook die wete kan hê dat hulle sondes deur Christus versoen is, wanneer hulle in die geloof na U toe kom. Ons bid dan, Here, dat U deur die Heilige Gees se oortuiging harte sal oorhaal. Help ons, Here, om deur die ware verkondiging, die korrekte verkondiging van die evangelie, dan hierdie boodskap met vrymoedigheid te verkondig, en gebruik dit asseblief om mense se harte oor te haal en na U toe te trek. Dankie dat ons dit vir U kan vra, dankie dat ons vir U wysheid kan vra, ook op watter wyse moet ek dan mense benader. Here, gee aan ons wysheid wanneer dit met gestrengheid, wanneer ons mense moet berispe, of wanneer ons mense dan tyd moet gee om deur hierdie dinge te worstel, of selfs wanneer die tyd aangebreek het om te draai en weg te loop. Help ons om onderskeid te kan maak wanneer ons wat moet doen, omdat ons weet dat U op die ou end al hierdie dinge sal dit beskik, en dat U die uitverkorenes na U toe sal trek, en dat geen een van hulle verlore sal gaan nie. Maar U het aan ons die opdrag gegee, terwyl ons nie weet wie die uitverkorenes is nie, om uit te gaan, mense te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en hulle alles te leer om te onderhou wat U beveel het. Help vir ons om getrou te wees daaraan. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.